Loof die Here, welkom allemaal weer eens hierdie week by ons tweede week in verband met ons studie oor die effect wat muziek op een mens het. En wil ek graag vandag vir julle los met, of begin met die vers, die woord van Here is in Matteus 12 vers 33. Julle moet of die boom goed maak en sy vrugte goed, of julle moet die boom sleg maak en sy vrugte sleg, want aan die vrugte word die boom geken. Ander geslag, hoe kan julle goeie dinge praat terwyl julle sleg is? Want uit die oorvloed van die hart praat die mond. En baie mense sê, ja, maar die band is Christen, of die sanger het gesê, hy is een Christen. Wel, as jy moet gaan kyk na die statistieke, behoor die hele wereld Christene te wees, want die oorgrote meerderheid van die mense sê hulle is Christene, maar Jesus kom en hy sê, jy moet kyk na die vrug, en aan die vrug van die boom sal jy geken word. So vandag wil ek graag begin, ek wil vir julle een video speel, en wil ek hê julle moet graag hierna kyk, en as jy enig iemand nou in die huis het, wat ook nie voor die TV sit, die roep hulle, laat hulle kom kyk hierna. As ons vir julle sê, dat die duivel speel nie, die duivel wil verwoes, gaan ek het nou vir julle bewys. Kyk hierna. The evil influence that musicians so powerfully wield over their millions of fans is undeniable, and many of them even glory in it. They take it quite seriously. I look into the faces of our fans, and I see that they've been touched by the Dark Carnival the same way that I've been. We didn't do nothing! We're just serial killers! Sure, we got a little problem with necrophilia. I admit it, but you came to us first, right? Just keep this in mind. They're playing our CDs when they're not home. They're playing my tapes in your own car, in the tape deck, and I'm influencing your children. I'm glad you're influenced by us. Do you need drugs? Go home and smoke something. I'm influencing your children. Listen, if you're ever going to commit a crime, you should do it now because you're still a minor. And I'm influencing your children, and I'm influencing your children, and I'm influencing... Amen. Kom eens kyk ook na die volgende ene wat ek graag vir julle wil speel en dan gaan ons aangaan. You're my inspiration. Do you want to know why? Why? There's a lot of reasons. You've inspired me to do so many things. Like, I think about you every day and I listen to your music every day and you keep me going. Let's take a moment to see what it has to say right here. Rock guitarist Craig Chiquiso says, quote, rock concerts are the churches of today. Music puts them on a spiritual plane. Says right here, you gotta be saved in order to go to heaven. We will no longer be oppressed by the fascism of Christianity. Satanist Marilyn Manson has admitted, quote, I don't know if anyone has really understood what we're trying to do to lure people in. Once we've got them, we can give them our message. None of those people outside realize how much power is in this one room. Let them hear it. Occultist William Burroughs, who claims he became demon-possessed after shooting his wife and also worked on an album with Kurt Cobain, stated, quote, a rock concert is in fact a rite involving the evocation and transmutation of energy. Rock stars may be compared to priests. For such magic to succeed, it must tap the sources of magical energy, and this can be dangerous. Newsweek, in an article on music in the brain, declared, quote, scientists are finding that the human brain is pre-wired for music. Revelations is at hand, man. The end is near. Revelations is at hand, man. The end is near. Satan is literally brainwashing millions of young people through music. Newsweek went on to report that, quote, the temporal lobes of the brain, just behind the ears, act as the music center. The brain seems to be a sponge for music, and like a sponge in water, is changed by it. I have to meet you someday, dude. I'm telling you right now. The end is... Marilyn Manson have an influence on you, personally? Kind of, sort of. What do you think about him when he tears up a Bible and kind of mocks God in his stuff? I'm all for it. I'm a Satanist myself. If anything, they teach you to open your mind a little. Found out my mom does more dope than I do. Eminem!
One study has demonstrated that those who claim that they, quote, don't listen to the words, end quote, not only, quote, could sing the top 10, they could write the lyrics down. Here we see Phil Chalmers demonstrating that, yes, indeed, the young people are soaking in the lyrics they hear. Weer eens die effek van musiek wat dit op jou het, en dit sluit nou weer eens aan by wat ons laas week gesê het van, jy weet, kinders luister, volgens statistieke is hulle 9 ure op 'n dag op sosiale media. Daar word gereken dat 6 van daai 9 ure luister hulle musiek. En het julle so pas gehoor, hulle sê mense al sê hulle luister nie na die lirieke nie. Dus ek hoor baie keer dan sal mense vir my sê ek luister na die beat, ek luister nie na die lirieke nie. Maar soos wat hulle so pas gesê het, jou gedagtes neem die lirieke op en dit word 'n leefstyl. David Bowie het die volgende gesê, hy het gesê, rock has always been the devil's music. I believe rock and roll is dangerous. I feel we're only heralding something even darker than ourselves. Frank Zappa het gesê, I'm the devil's advocate. We have our own worshippers who are called groupies. Girls will give their bodies to musicians as you would give a sacrifice to a God. En kan ek net vandag vir jou sê, as jou kind ooit na jou toe moet kom en vir jou sê, hy wil na hierdie rock konsert toe gaan, laat hy eerder vir jou kwaad wees vir die res van sy lewe. Hy gaan dit miskien nie nou verstaan nie, hy sal dit eendag verstaan, want in daai konserte word die demone losgelaat, hulle kan doen wat hulle wil, hierdie ouens gaan voor die tyd en hulle roep geeste op, hierdie ouens gaan en aanbid, en daai geeste word in sulke aande word het losgelaat, en jou kind kom terug en ewe skielik kan jy nie verstaan hoekom rebelleer jou kind teen jou gesag nie. Jou kind kom ewe skielik terug en jy kan nie verstaan hoekom het jou kind verander nie. Kan ek gou vir jou ietsie sê, gaan kyk maar daar wat het daar gebeur. Metallica het gesing in hulle liedjie Jump in the Fire, het hulle gesing, follow me now my child, do just as I say, jump by your will or be taken by force, I'll get you either way, so reach down, grab my hand, walk with me through the land, come here where you belong, so come on, jump in the fire. Ek wil vandag vir jou sê, Jesus sê, kom na my toe almal wat vermoeid en belas is en ek sal jou rus gee. Jy het nie nodig om in 'n vuur te gaan spring om rus te kry nie. Gaan na Jesus toe. In Metallica, in hulle coversong The Prince, sing hulle Angel from Below, I wish to sell my soul, devil take my soul, with diamonds you repay, I don't care for heaven, so don't you look for me to cry, and I will burn in hell from the day I die. Hierdie ouens verkoop hulle siel aan Satan vir fame en vir fortune, vir roem en vir mag. Hy sê dit daar, hy sê met diamante, met ander woorde met geld, met rykdom, betaal Satan. En dan sê hy, ek weet ek gaan die hemel mis, maar ek is nie geplan nie, ek kan in die hel brand, dit is maar so. Baie mense met wie jy vandag praat, het die houding ingeneem van dit is maar hoe dit is, dit is nou maar so. Ek wil vandag vir jou sê, as jy moet sterwe sonder God, is jy vir ewig van hom verwyder en verlate. Marilyn Manson, wat ons nou net na gekyk het op die video, het gesê, hopefully I'll be remembered as the person who brought an end to Christianity. Ek het nuus vir hom, Jesus het gesê, nie die poorte van die hel sal sy koninkryk oorweldig nie. Manson, an ordained reverend in the Church of Satan, mutilates himself on stage, rips up the Holy Bible, spews blasphemies against the Lord Jesus Christ, en dan op sy hemp het hy gesê, kill your parents and I love Satan. Weer eens, ek gaan in een van ons episodes gaan ek vir julle wys mense wat moorde gepleeg het nadat hulle hierdie musiek geluister het. Dink julle nie met hom wat op sy hemp geskryf het kill your parents, dink julle nie daar is 'n verband, daar is 'n koneksie wat ons kan maak nie. Marilyn Manson op sy Antichrist Superstar sê, dit het bonatuurlik het hy hierdie inspirasie vir hierdie goed gekry. Hy sê, I heard this album as finished. I heard it in dreams. It was like the revelations of John the Baptist or something. Hy sê,
Hy hoop elke keer wanneer die mense na daai serie van hom sal luister, sal God in hulle koppe verwoes word. Hy sê I don't know if anyone has really understood what we're trying to do. This isn't about shock value. It's just there to lure the people in. Once we've got them, we can give them our message. Ozzy Osbourne, hy sê die volgende, hy vertel vir Marilyn Manson, hy sê vir Marilyn Manson, hulle sit op 'n TV-program en praat, hy sê, al was 'n tyd wat hulle omtrent vir 7 of 8 ure na 'n show met hulle bus gery het, en hy sê hulle stop een aand, of na daai 7 of 8 ure, stop hulle langs die pad, en hy sê hulle wil net 'n koppie koffie drink, en weer ry, en hy sê, en terwyl hy, toe hy uitklim, toe kom 'n man na hom toe met 'n traktaatjie, en die man sê vir hom, Jesus red, en hy sê vir hierdie man, heel verbaas, hy sê vir hom, waar kom jy vandaan, en die man sê vir hom, ek het agter julle aangery, want ek wou hierdie traktaatjie vir jou gee, en hy sê die hele nag agter Ozzy aangery, en Ozzy haak af, en hy sê vir die ou, you've been following the bus all night, just to give me this, en dan klomp vloekwoorde, piece of paper, you don't want to go to a church, my friend, you want to go see a klomp vloekwoorde psychiatrist. En as hy nie sy lewe met die Here reg maak nie, gaan hy voor God staan, en gaan daai aand, wat hy die Here verwerp het, daai aand wat hy sy keuse gemaak het, toe daai man na hom toe gegaan het, daai man wat vir 700 kilos agter hom aangery het, hoe ver het ook al was, om daai traktaatjie vir hom te gee, gaan daai geleentheid voor Ozzy afspeel, en sal hy voor die Here rekenskap gee. Twisted Sister sing in die liedjie Burn in Hell, welcome to the abandoned land, come on in child, take my hand. Here there's no work or play, only one bill to pay. There's just 5 words to say as you go down, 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 you're gonna burn in hell. Bon Jovi sing in Homebound Train, singer, when I was just a boy, the devil took my hand, took me from my home, he made me a man. I'm going down, down, down on the homebound train. En sy Smash Hits magazine het Bon Jovi gesê, I'd kill my mother for rock and roll. I would sell my soul. One of the most popular groups in rock history is Slayer. Slayer sing of themselves as warriors from the gates of hell. In Lord Satan we trust. Slayer's albums verkoop in die miljoene. Song after song is praise to Satan. En hulle liedjie Hello White sing hulle die volgende. Hulle sing, Jesus knows your soul cannot be saved. Crucify the so-called Lord. He soon shall fall to me. Your souls are damned. Your God has failed to slay for me eternally. Hell awaits. En ek wil, vandag wil ek vir julle sê dat hulle kan maar spot, maak nie saak nie, Jesus Christus het opgestaan uit die dood, hy het getriomfeer, hy leef, hy is koning en hy kom terug, en hulle sal buig en erken, elke knie sal buig en elke tong sal bely dat Jesus Christus is God en hy is koning. AC/DC sing hulle liedjie Hell's Bells. I got my bell, I'm gonna take you to hell. I'm gonna get ya, Satan, get ya. En hulle liedjie Highway to Hell het hulle gesing, ain't nothing I would rather do, going down party time. My friends are gonna be there too. Hey, Satan paid my dues. I'm on the way to the promised land. I'm on the highway to hell. En ek wil ook vandag vir jou sê, daar's net een wat betaal het, en dit is Jesus Christus. Satan het nog nooit 'n cent betaal nie, hy het niks om vir jou te bied nie, los die wêreld en sy slimheid, dien Jesus, halleluja. Die groep Two Suicidal Tendencies, wat baie gelink word aan selfmoorde, sing, I'm a prisoner of a demon, it stays with me wherever I go, I can't break away from its hold, this must be my punishment for selling my soul. Pink Floyd het Psalm 23 gevat en hulle het hom verander. Hulle sing, the Lord is my shepherd, I shall not want.
With bright knives he releaseth my soul. He maketh me to hang on hooks in high places. For lo, he hath great power and great hunger. En ek wil vandag vir jou sê, jy het nooit genoeg om vir Satan te betaal nie. Hy gaan altyd meer soek as wat jy kan betaal. Sonde gaan altyd meer vat as wat jy het. Gaan altyd meer soek as wat jy bereid is om te betaal. Hoofthemas van rockmusiek, popmusiek is rebellie, geweld. Hulle sê daar's geen God nie, selfmoord, dwelms, homoseksualisme, hoerery, pornografie, okkulte, teen Jesus, teen autoriteit, terrorisme. Mense vra baie keer, maar wat is, waarna kan 'n mens luister? Wel, as jy enige van hierdie goed nie in daai tipe goed kry nie, kan jy seker daarna luister, maar ek of jou garantie, jy gaan op 'n CD, is die kanse 0, of is die kanse 100% dat jy, nee, die kanse is 0, dat jy dit nie daar gaan kry nie. Madonna sê dit pla nie dat as sy hel toe gaan nie. Almal weet wie is Madonna. Sy sing, I'm in a land that they call down under, ain't nobody's gonna steal my thunder. I'm in a land where they say good day, ain't nobody's gonna stand in my way. I'm gonna beat my drums, I'm gonna ring my bell, and I don't give a damn if I go to hell. Jesus word ook gespot deur Madonna in haar tour wat sy gehad het in 2006, het sy kruis opgehaad, wat ons nou op die skerm vir julle gaan wys, waar sy gekruisig was op skerm, en die katolieke kerk was baie kwaad, want het was in Rome, en hulle het in opstand gekom daarteen, en Madonna se spokesperson het die volgende gesê, Madonna does not think Jesus would be mad at her, as his teaching of loving thy neighbor and tolerance is Madonna's message as well. The context of Madonna's performance on the crucifix is not negative, nor disrespectful towards the church. In hierdie liedjie waar sy gekruisig is, het sy ook 'n kroon van dorings aangehad waar sy met Jesus spot. Laaste gaan ons kyk na Lady Gaga. Lady Gaga het tot en met 64 miljoen albums wereldwyd verkoop. Sy is 5 Grammy Awards aangegee, 12 genomineer, 2 wêreldrekords. Sy is officieel die mees gesoekte vrou op die internet. Lady Gaga is one of the most top-selling singers in the world. En om dit te doen, het sy 'n liedjie gaan skryf. Okay, sy het baie liedjies geskryf. Haar goed is ook altyd besaai met bloed en met seks en allerhande sulke tipe goed, maar sy het 'n liedjie gaan skryf vir Judas. En in hierdie liedjie het sy gesê, when he comes to me, I am ready. I'll wash his feet with my hair if he needs. Forgive him when his tongue lies through his brain, even after 3 times he betrays me. En dan sing sy, I'll bring him down, down, a king with no crown, king with no crown. Verder sing sy, in the most biblical sense, I am beyond repentance. Ek wil vandag vir jou sê, niemand is ooit verby die punt wat jy tot bekering kan kom nie. Niemand is ooit verby die punt wat jy by die Here kan uitkom nie. Maar jy kan nie die Here op jou terme aanvaar nie. Jesus red jou van sonde en nie in sonde nie. Sy sing verder, fame hooker, prostitute, wench, vomits her mind, but in the cultural sense, I just speak in future tense. Judas kissed me if offensed, or wear an ear condom next time. I wanna love you, but sometimes pulling me away from you. Jesus is my virtue. Hoor wat sê sy verder. Judas is the demon I cling to. I'm just a holy fool. Oh baby, so cool, but I'm still in love with Judas. Verder het Lady Gaga ook gesê, toe hulle haar gevra het oor die aard van haar musiek, toe sê sy, I think it's more self-worship. I think not of me, I'm teaching people to worship themselves. En weer eens, die lof en die eer word weggevat van die Here af, en mense begin nou hulle self te
word sien hulle self as God of as gode. Lady Gaga, like all unsaved modernists and apostates, wants a religion that accepts her for the unrepentant sinner that she is. En soos wat ek nou gesê het, die Here sal jou aanvaar. Die Here sal jou invat na hom toe, maar nie op jou terme nie, op sy terme. Hy sal die vuilste sondaar sal hy vat, hy sal jou skoonmaak, hy sal jou was in sy bloed, hy sal jou reinig, maar hy kan nie, die sondes wat jy gedoen het, moet jy vergifnis voor kry, jy kan het nie net wil los en wil aanbeweeg, asof dit nooit gebeur het nie. God will never pardon anyone who refuses to acknowledge their sins and attempts to redefine God to fit their evil agenda. A God who allows wickedness, doesn't condemn homosexuals and who doesn't try to change anyone's queer lifestyle. Die Here kan dit ongelukkig nooit toelaat nie. Daar's 'n ding wat ons altyd sê, turn or burn. En dit is die waarheid vandag. Jesus het nie sy bloed gestort sodat ons in sonde kan lewe soos wat ons wil nie. Nee, hy het sy bloed gestort sodat ons uit sonde uit vry kan kom, die kettinge wat jou kan vasmaak kan afkom, dat jy kan loskom. En ek wil vandag vir jou sê, daar waar jy by die huis sit, die Here wil jou vandag aanraak. Hy wil jou vandag vrymaak. Hy wil jou losmaak vandag. Jy moet vir hom vandag sê, Here, hier is ek. En wanneer jy dit met 'n berouvolle hart doen en wanneer jy jou sonde sal laat staan, is hy getrou en regverdig en sal hy jou inneem. En miskien sit jy vandag daar en jy vra, jy sê, wel, jy sit met al hierdie musiek en jy weet nie wat jy daarmee gaan maak. Kan ek gou vir jou sê, wat moet jy daarmee maak? Gaan kry vir jou 'n mooi drom, 200 liter drom of enige staal drom, gooi die goed binne in, laat die goed brand, help jy gaan gee dit vir iemand nie, want al wat jy doen is jy dra daai goed weer oor na iemand anders toe. Raak ontslaaf van daai goed, gaan kry vir jou ordentlike geestelike musiek, nie goed wat soos die wêreld klink nie, gaan kry vir jou ordentlike geestelike musiek, begin jou lewe te vul daarmee en jy sal sien, die oomblik wanneer jou lewe begin vul daarmee en jouself begin vol maak, die manier hoe jy dink, die manier hoe jy praat gaan verander en jy sal dan begin sien wanneer jy 'n verhouding met die Here het, jy sal sy stem hoor, want dit is onmoontlik om die stem van die Here te hoor terwyl jy 9 ure van die dag na die wêreldse drek luister. Dis onmoontlik. Mense sê vir my, hulle hoor nie die stem van die Here nie. Jy gaan nie die stem van die Here hoor as jy 5 minute aan jou Bybel wil spandeer, maar 9 ure aan die dinge van die wêreld nie. Daarom raak ontslaaf van dit. Kry vir jou ordentlike goed en begin die Here te dien in gees en in waarheid. Dit wat pastoor James van ons gedeel het tot dusver behoort 'n groot impak op jou lewe te hê. En ek wil vir jou sê, weet julle wat, nee, dis maklik om te sê, nee, maar Marilyn Manson of hierdie ou of daai ou, ons luister nie na sulke erge musiek en ons ouens is nie so erg nie. Ek dink daar's 'n duidelike lyn wat jy moet al opgemerk het in die afgelope paar episodes, dat hierdie ouens, nie een van hulle het bad begin nie. Die ding is, hy begin baie mooi met 'n baie mooi front, maar hy's progressief, slegter, slegter, slegter. En in ons Suid-Afrikaanse musiek is daar hoeveel ouens wat jy na kan kyk, wat hy begin met die mooi gelyk. En dit word progressief, slegter, slegter, progressief, meer sondig, progressief, bad. Wanneer ek baie keer na selfs op Christelike televisiekanale kyk, en ek kyk wanneer daar musiek gespeel word, is my vraag is, en my uitdaging aan jou is die volgende, sit die klank af. Sit die klank af. As dit nog steeds goddelik en christelik lyk, kyk daarna en luister daarna. Maar as jy nie Jesus Christus daarin kan sien wanneer jy die klank afsit nie, sny af. Want soveel keer lyk dit soos die wêreldse jol. Dit lyk so wêrelds, want dit is so wêrelds. So ver het die sogenaamde christelike rockmusiek al afvallig geraak. As jy die klank afsit en dit lyk soos die wêreld, oppas, hy gaan jou wêreld toe vat. Kanselleer daai ou se musiek uit jou lewe uit. Pastoor James, baie dankie. Ons sien julle volgende week. My gees die glorie en die almag van die Heer, die allerhoogste wat in liefde oor sy koninkryk regeer. Hy beloof aan die einde oor